Nou, ons begin vandaag met een nieuwe reeks, wat ons noem emoties. En in hierdie reeks wil ek baie, baie graag met jou praat oor 6 Bybelse emoties. En ek wil eindelijk by jou hoor, hoe gaan het met jou? Hoe gaan het met jou emotionele toestand? Want wat ek achtergekom het, is dat ons emotionele toestand en ons geestelike lewe is diep verweef in mekaar. Jy kan eindelijk nie die twee van mekaar skei nie. As jy nie emotioneel sterk en standvastigheid beleef nie, dan sukkel jy om uitdrukking daaraan te gee in jou geestelike lewe. Jy sukkel om 'n dader van die woord te wees. Daarom sien ons dat Jesus, as hy besluit hy loop op water, dan loop hy op water, en daar's nie angs en vrees en twyfel en onsekerheid wat hom beetpak nie. Hy weet hy is sterk emosioneel en hy kan reageer op God se woord dat hy geloof soos 'n mosterdsaadjie kan hê en dan kan hy daarop reageer. Wat ek agtergekom het is wanneer ek en jy druk beleef, spanning beleef, dan lyk ons baie keer net soos die wêreld. Ons verloor ons nie meer soos die wêreld. Ons praat soos die wêreld. En dan is het baie moeilik om onderskeid te kan tref tussen 'n Christen en iemand wat nie die Here dien nie. En ek en jy behoort eintlik maklik, as ons emosionele toestand sterk is, behoort ons die woord van die Here in ons lewens baie meer vrye teels te kan gee. So, jou emoties is baie, baie belangrik. David skryf in Psalm 23 en op ander plekke, sê hy, my beker loop oor. Net goedheid en guns volg my al die dae van my lewe en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. So dit praat van iemand wat geseën word deur die Here. Nou kom ek sê vir julle, in daai Psalm 23 is daar verskillende aksente. Daar's Here, help my met my teenstanders. Here, gaan saam met my deur hierdie donker dieptes. Here, U moet my herder wees wat my lei na nuwe vars weivelde, my bring by waters van rus. En dan sluit hy hierdie Psalm af deur te sê maar my beker loop oor. So dis belangrik dat ek en jy sal besef dat as jy gaan wag vir die regte gevoel, as jy gaan wag vir die regte emosie, voordat jy opgewonde raak en die Here absoluut optimisties begin loof, gaan jy baie, baie lank wag. 'N ander ou sal weer sê, my beker loop oor, alles is nat, die hele huis is onder water, ag nee. Nee, maar David kies om te sê, my beker loop oor, net goedheid en guns gaan my volg, al die dae van my lewe. So ek wil jou vra, deur jou hand lekker hoog op te steek, wie van julle is op die oomblik geweldig optimisties oor ons land? Ok, daar is so 7 hande, nee. Wie van julle twyfel bietjie oor die toekoms van ons land? Die groter meerderheid. So, hier's wat ek geleer het, nogal by die suikerbekkie. Die suikerbekkie is 'n voeltjie, en ek wil 'n illustrasie doen deur die suikerbekkie as voorbeeld te gebruik. Jy kan hom hier bo sien op die skerm. Baie dankie aan Henry en Deline Fourie, wat hierdie mooi foto's geneem het. Hulle het 'n verskeidenheid van suikerbekkies foto's vir my gestuur. Maar die suikerbekkie is daarop uit om iets te soek, wat soet is, wat goed is. En 10 uit die 10 kere kry hy iets wat soet is en wat goed is. Kom ek wys jou 'n foto van 'n ander voëlspesie, die aasvoël. Die aasvoël is 100% van die tyd op soek na iets wat dood is, iets wat sleg is, en hy kry dit 10-10-1 elke liewe keer. So, hierdie het baie, baie te doen met jou emosionele kapasiteit en jou vermoë om reg te sien en die regte goed te soek.
Als je die dooie goed zoekt, gaan je die dooie goed krijgen. Als je die lekker zoet goed zoekt, gaan je die lekker zoet goed krijgen. Dit gaan alles oor waar na soek jy. Waar na kyk jy? Nou, ek weet, ons kies nie dat mense by ons huise inbreek nie. Ek weet, ons kies nie dat die rand-dollar wisselkoers lyk soos wat hy tans lyk nie. Ek weet, ons kies nie ons politieke leiers, hulle besluite, ons ekonomie nie, ons kies niks daarvan nie. Maar iets wat jy kies, is hoe jy hierdie sake gaan benader. Dis klaar so negatief, dis klaar so sleg, jy kan soos die aasvoels neersak en net naar die dood en die lelike goeders gaan concentreer. Of jy kan soos die suikerbekkie sê, luisterie maar, ek het nodig om die soet in hierdie situasie te kry, die lekker in hierdie situasie te kry. Nou, daar is een tekst wat het eindelijk vir ons gee. Hoor wat sê Spreuke 11 vers 27. Hy sê, wie die goeie nastreef, kan goedkeuring verwag. Wie op die kwaad uit is, kry dit. So, dit hang af wat jy gaan soek. As jy soek vir die kwaad, as jy soek vir moeilikheid, gaan jy moeilikheid kry. Jou ma het baie vir jou gesê. Ek sê dit nou baie vir my seun. As jy moeilikheid soek, gaan jy dit kry. Maar as jy uit daarop is om te help en deel te neem en bydra te lever en met die regte gesindheid hier in te stap, en dan kry jy meeste van die tyd iets goed, iets soet. Nou, hier is een baie belangrike stelling vir hierdie reeks. My optimisme is nie gebaseer op gevoel nie. So wat is optimisme? Optimisme is hoop, een levensvisie. Dis absolute vooruitsig, dis een positiviteit om mee te leven. So dat net nou, so 99% van hierdie saal gesê, dat julle is nie positief nie. Julle is nie opgewonde oor die goed wat tans in ons land aan die gang is nie. En ek het begrip daarvoor. Die emosie waarteen ek die hele tyd moet stry, is om kritisch te wees, negatief te wees, swartgallig te wees, moedeloos te raak, my polse af te kou. Ek moet die hele tyd stoei en stry daarteen, want julle verwag het nie van my nie, my vrou en my kinders verwag het nie van my nie, die personeel verwag het nie van my nie. So ek het nodig om in 'n baie, baie sterk verhouding met die Here my kop reg te kry. Het jy geweet, jy kan jou brein verander? Die verstand, jou denken is so sterk, dat jy kan die paadjies in jou brein verander. Jy hoef nie meer so kritisch te wees nie. Jy hoef nie meer een stoomroller te wees en net oor allemaal te rol en allemaal seer te maak wat jou pad kruis nie. Maar baie keer moet ons teruggaan voordat ons voorin toe kan gaan. Baie keer moet ons die krake en die fondatie issues wat nie reg is met ons emotionele fondatie, moet ons dit gaan trotseer, ons moet dit gaan konfronteer om iets niets, een nieuwe geboorte te skenk aan dit wat die Here wil doen. So, my optimisme is nie gebaseer op een gevoel nie. Weet jy waarop is my optimisme gebaseer? Dis gebaseer op God se woord. Op wat God sê. Julle, daar is so baie mense wat so baie dinge sê. Daar is mense wat in hierdie gemeente sit, wat baie dinge sê. Daar is mense op 'n nationale vlak, wat baie dinge sê. Daar is mense op 'n internationale vlak, wat directe insprake op ons levens uitoefen. Dit het 'n massiewe effek op ons. Maar as jy op daai stemme gaan concentreer, beloof ek jou, jy gaan die negatiefste pessimist wees, wat op hierdie aardbol lewe. Daarom. My optimisme word nie gebaseer op wat ek voel nie. My optimisme word gebaseer op wat God sê. So ek het toe 'n bietjie gaan begin lees in die Bybel en agtergekom die teks. Elke Bybelboek is vol van geloof en hoop en optimisme en positiewe denke
en dat ek en jy ons levens kan skuif en kan verander na een nieuwe manier van dink, een ander emosie wat jy binnen in jouself kan skep. So wat ek toe gedoen het is, ek is naar Romeine 8 toe. Want Romeine 8 is een van my gunsteling tekstgedeeltes, boeke, wel eigenlijk hoofstukke in die Bijbel. En ek kon daar 8, eindelijk ek het 23 redes gekry hoekom ek en jy optimistisch kan wees. Maar ek het besef, as ek al 23 vandag vir julle gee, gaan julle aan die slaap raak en jy gaan pessimistisch bly. So, ek gaan vinnig deur hierdie 8 goed hardloop en ek wil vir jou wys, hoekom kan ek en jy optimistisch wees? Hoekom kan ek en jy in die oggend opstaan? Nou, kan ek vir jou sê, toe dit so grys was, en so mismoedig was hier buiten vanochtend en gister toe ons hierdie saal moes kon opslaan, kan ek vir jou sê, ek was alles behalwe lus. Ek was nie lus om my voet uit hierdie bed uit te sit van my nie. Dit was so lekker. Vanochtend die haar warm met Christiaanse verjaarsdag en is kaartjies en is geskenke en is sing en is alle lekker groot ding wat ons doen vir hom. Dis chaos al by die grobbelreis. Ons wil net al bly. Ons wil nou die steek op die vuur gooi en lekker saam braai en keier en wat ook al. Ek sien nou lus vir julle nie, maar ek moet lus raak. Verstaan jy? Ek moet lus raak. Ja, dis net, sorry, dis, nee, ek is vir min of meer allemaal van julle as ek lis vir julle, maar daar is so'n persoon of twee, nee, ek speel maar net. Maar julle, ek sta nie elke oggend op met 'n lied in my hart en 'n glimlach op my gezicht en jy weet, huppel in my stap en yes, jy weet, vandag is het weer maandag en ek moet hierdie goed kom doen en die admin doen en yes, maar ek so lis vir hierdie goed. Nee, ek moet hard werk aan my optimisme. En die enigste manier hoe ek werk aan my optimisme, het ek achtergekom, is om God sy stem te verwelkom in my leven. So hier is die 8 goed, nie 23, nie vinnig. Kom ons kop weg, kom ons spring weg. Eerste rede hoekom jy optimistisch kan wees. My sonde is vergewe en my ewigheid is vas. Hierdie is een ewige belofte van sonde vergifnis. En ek sien hoe daar een ewigheid vir my wink saam met God en die engele en Jesus Christus en die Heilige Gees. Dit maak my geweldig opgewonde vir wat vir my wag in die toekomst. En ek weer is verseker. Kom ek lees vir Romeine 8 vers 1 en 2. Ons begin sommer hier reg by die begin. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en die dood. Hierdie is glad nie gebaseer op my prestasie nie. Hierdie is glad nie gebaseer op my gevoel nie. Hierdie is alles gebaseer op die volmaakte, volkome werk van Jesus Christus aan die kruis van Golgotha. Met sy opstanding was daar 'n oorwinning oor die dood en oor sonde. En ek het op 'n stadium in 1993, is ek so gekonfronteer met die kruis van Jesus, met hierdie reddingsboodskap, dat ek hierdie reddingsboodskap aangeneem het, onthou, ek het hom nie eerste gekies nie, hy het my eerste gekies, aan die kruis het hy my gekies, en al wat ek gedoen het, is ek het gereageer op sy uitnodiging, ek het hom gekies, hy het my lewe kom skoon maak, van die binnenkant af buite toe, en van daai dag af, 1993, is het 'n journey, saam met die Here. Dis elke dag sy herinnering, Here, vergewe my my sonde, Here, ek wil nie buiten u wil, ek wil nie u doelwit vir my lewe mis nie, dankie Here, dis nie net vir hierdie aarde nie, dis ook vir 'n ewigheid, wat hierdie belofte aan my geskenk is, weet jy wat doen dit aan my? Dit help my om nie te lewe vir hierdie wêreld nie, dit help my om my wortels nie te diep in te sink in hierdie aarde en te sê, hierdie aarde is alles waaruit ek leef nie. As ek net leef uit hierdie aarde uit, sal dit vir my dood en dissels en dorings en baie teespoed gee. Maar ek leef vir 'n ander wêreld. Ek leef vir my God. Ek leef vir sy gees om deur my te werk. En ek het niks gedoen om het te verdien nie. Ek het dit gratis verniet by Jesus Christus, by God deur Jesus Christus ontvang. Eerste belofte, my sonde is my vergewe en my ewigheid is vas.
Tweede rede hoekom ek en jy optimistisch kan wees is, Jesus is aan die rechterhand van God bezig om vir my te bid. Kom, ek lees vir jou vers 34. Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die rechterhand van God, hy pleit vir ons. Van die ander vertaling sê, nie hy pleit vir ons nie, maar hy tree vir ons in. Nou, ek weet nie, ken jy iemand wat goed kan bid? Ek ken sulke mense. As ek God was, sal ek onmiddellik hulle gebede beantwoord. Daai passie, daai, hulle quoteer die woord, hulle haal, jy weet, skrifte en tekste aan, hulle kan duivels uitdryf, hulle die autoriteit, hulle staan op die rots Jesus Christus, en as hulle bid, moet jy aandag gee, as appel binnen in hulle gebede. Nou, ons ken sulke mense, ek meen, as jy aan hulle hande van, dan voel jy somme, hier is somme energie in hierdie hande, nee? Hier is somme nieuwe enthousiasme, wat uit hierdie persoon uitvloei. Nou hoor, wie sit aan die rechterhand van God die Vader, en is bezig om nou jou saak by God te bepleit, wat nou bezig is om vir jou in te tree. Sy naam is Jesus Christus. Nou, jy kan nie 'n beter gebedsintersessie maat kry nie. Jy kan nie, al kies jy die grootste, sterkste Christen in die wêreld, daar's nie iemand wat jou saak, jou lewe in detail meer verstaan as Jesus nie. Wat elke liewe dag vir jou intree by God die Vader, wat vir jou bid aangaande die wil van God, wat jou saak by die Here bepleit. Weet jy wat maak my baie, baie opgewonde? Om dit te hoor. Het maak my opgewonde dat Jesus Christus, wat mens was, net soos ek en jy, wat voor een versoeking te staan gekom het, wat kwaad geword het, wat emotioneel was, wat al die goed was, wat ek en jy is, dat hy vir ons intree. Dit is nie een of ander, ek wil amper sê, mens wat glad nie kan associeer met ons nie. Dit is nie iemand wat ver op 'n ander planeet bly en, jy weet, so nou en dan, daai liedjie van Bette Midler, From a Distance, is 'n fantastiese lied, maar dit is swak theologie. Want dis nie wie God is nie. God is nie at a distance nie. Hy is nie op 'n afstand nie, hy is nou besig om in jou en my lewe te werk, deur die krag van die Heilige Gees, en hy sê, pa, ons moet hierdie ding doen, pa, ons moet hierdie ding doen, pa, ek wil hieroor by u pleit vir Paul, en vir elkeen van julle se name. So dit maak my baie optimisties, as ek weet, Jesus bid vir my. Dan, nummer 3, hoekom kan ek en jy optimisties wees? My toekomstige oorwinning is groter as my huidige pyn. Kan ek sien, wie van julle beleef tans pyn? En het hoef nie liggaamlike fisiese pyn te wees nie. Wie beleef pyn? Ek sien jou hand nou onmiddellik nie. Andrie het het 1.5 week terug, het sy oupa nie dood afgestaan, Michael sy oupa. Intense pyn. Een verlange wat jy nie kan beskryf nie. Dit was dieselfde met my Michael, toe ek my oupa in die dood afgestaan het. Ons was so close gewees. Ons was so naby aan mekaar gewees. Maar nou kom Paulus hier en hy skryf en hy sê, die toekomstige heerlikheid is groter as die verlange, die hartseer, die pyn, wat ek nou beleef. Hoor wat sê hy? Vers 18. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opgeweeg teen die heerlikheid van God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Het kan nie opweeg nie. As jy tans al jou pyn en al jou sorge, ek meen al wat jy eindelijk moet doen ook, as jy begin uitreik na mense toe, jy het pyn, maar as jy begin uitreik na mense met hulle pyn, dan stap jy partykeer weg van daai mense se pyn af, dan sê jy, Here, dankie tog, dat ek nie moet verduur en deurgaan, waardeur daai mense moet gaan nie. Dan sal jy amper jou pakkie pyn net so vat, en sê, ons is okay, ons is reg. Maar dis nie wat Paulus hier sê nie. Paulus sê, kom ek vertel julle van my pyn.
Kom, ek vertel julle van my sorge. En dan begin hy te skryf hierin 2 Korintiërs 11 vers 16. En ek wil net van die goed lees wat hy sê. Hy sê, ek het harder gewerk as julle, ek het meer pak slaag gekry as julle. Party van julle sê, Paulus, jy weet nie hoe baie pak slaag ek op school gehad nie. Ek was meer in die tronk gewees as julle allemaal. Hy sê, ek was in doodsgevare, 5 keer het ek 39 houwe gekry by die Romeine. 3 keer is ek met stokke geslaan, 1 keer is ek gestenig, 3 keer het ek skibreek gelei, 1 keer het ek dag en nacht in die oop diep see deurgebring. Gevare op reis, gevare met rowers, gevare met heidene, gevare met die volk. Hy sê, daar was tye gewees wat ek nie eens geweet het of ek verder sal kan leef nie. Of ek sal kan aanhou leef nie. So, weet jy wat sê hierdie vir my? Dit sê vir my iets van, my optimisme is nie gebaseer op wat op die oomblik hier in my lewe aan die gang is nie. My lewe is seer, dis swaar, dis moeilik, ek verduur fisiese pyn. My optimisme is gebaseer op die woord van God. En daarom kan iemand dit reg kry deur te sê, as ek my huidige pyn moet vat, dit kan nie opweeg teen my toekomstige heerlikheid van dit wat vir my wag nie. Ek kan nie wag nie. As jy Openbaring 21 gaan lees, dan kry jy daai gedeelte van, daar sal 'n tyd kom waar daar nie meer 'n traan sal wees nie, daar sal nie meer 'n siek liggaam wees nie, daar sal nie meer hierdie gebrokenheid en hierdie onregverdigheid wees nie. So jy begin te leef met 'n perspektief van, luister hier, God is in beheer van my totale lewe. Die vierde rede, hoekom ek en jy optimisties kan wees, my gedagtes is gevul met die vrede van God. Oor wat sê Romeine 8 vers 6, die dinge waarmee die sondige natuur van die mens hom besig hou, loop uit op die dood, maar die dinge waarmee die gees hom besig hou, bring lewe en vrede. So, ek wil jou nie vra om jou hand op te steek nie, maar wie van julle beleef tans geweldige onrustigheid, angs, vrees, gedagtes van, luister, ek kan amper nie asem kry nie, ek raak so op my senuwees. Hy sê, weet jy wat veroorsaak dit in jou lewe? Hy sê, dit was dieselfde met Adam en Eva. Die oomblik toe hulle oë van God afhaal, en hulle oë begin sit op die boom van kennis van goed en kwaad, die boom in die middel van die tuin. Hy sê, die oomblik toe hulle dit doen, toe hulle begin staat maak op hulle sintuie. Dit wat hulle kan sien, kan hoor, kan voel, kan ruik, kan proe. Die oomblik toe daai goed aanloklik raak. Die oomblik toe wat jou baas sê, wat jou company sê, wat die politiek sê, wat jou vrou sê, wat jou kinders sê, wat die skool sê, wat al hierdie mense sê. Die oomblik toe jy vasgevang geraak het in alles wat jy kan sien, kan ruik, kan proe, kan ervaar, kan voel. Die oomblik toe jy dit doen, toe begin jy te vrees. Jy begin jy op jou senuwees te raak. Nou mense, hiermee sê ek nie, daar is nie moeilikheid in hierdie wêreld nie. Hiermee sê ek nie, ons moenie verantwoordelikheid vat nie. Maar as jy jou lewe lank gaan spandeer net op hierdie uiterlike goeders, want hy sê, waar kom jou vrede vandaan? Hy sê, maar die dinge waarmee die gees hom besig hou, bring wat? Bring lewe en bring vrede. Ek was hierdie week nogal gekonfronteer met 'n situasie hier by die skool, wat ek baie onsekerheid beleef het oor mense se terugvoer na my toe. En in daai oomblik het ek gevoel, o heerlikheid, ek wonder waar staan ek in my verhouding met hierdie mense. En toe is ons op 'n retreat weg daar na Origins toe, en ons het vir 3 dae, eintlik 2 aande en 3 dae, het ons tyd spandeer in stilte en in gebed. Die oomblik toe ek my fokus wegvat van mense, beskuldigings, argumente, wat jy dit ook al mag noem, en ek fokus op stilte, op die Here, op die Gees,
In die oomblikke was daar een rustigheid en een vrede, wat alles verstand te boven gaan. Want die geest hou hom bezig met leven en vrede. Maar die wereld hou hom bezig met al die ander goeders. En jy kan kies hoe jy wil leven. Jy kan blij voortstrompel in hierdie leven, waar hierdie leven so belangrijk is. Of jy kan sê, Here, vat my deur die geest, lei my deur die geest, ek soek ook die vrede. Die vijfde rede, hoekom ek en jy kan optimistisch wees, is, as God vir my is, wie kan teen my wees? Het jy al ooit die gevoel gehad van een ouwe boetie? Wie van julle het ouwe boeties gehad, wat saam met julle op school was? Oké, partij van julle kan ek sien is hard geslaan deur die boetie, nee. Jou boetie het jou nie noodwendig beskerm nie. Maar daar is stories van, luister die, een jonger graad 8 leerling, wat in die school instap, met baie bravade en baie guts en dapperheid. Hoekom? Sy boetie sit in matriek, sy grootste boetie in die school. Gaan jy aan my raak? Weet jy wie is vir my? Weet jy wie is teen jou? My boetie is teen jou. Sy hele bende is teen jou. Jy het moeilikheid, boetie. En dan praat jy sommer met een graad 11 leerling, nee? Ek meen, jy het al die guts in die wereld. Partykeer dink ek, ons neem hierdie gesindheid aan van minderwaardigheid. Van jy weet nie met wie jy te doen het nie. Jy dink, jy is niks nie. Maar die een wat vir jou is, is baie meer as die een wat teen jou is. Jy weet nie wie jy is in Christus nie. Want as jy geweet het, so jy nie soos een wurm rondgekruip het nie. So jy nie in hierdie geaardheid, in hierdie gesindheid ingegaan het, van minderwaardigheid nie. As jy weet wie jy werkelijk is. Hoor wat sê Paulus? Hy sê, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons, of skies toch, wie kan dan teen ons wees? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Ek sien een toekomst waar die druk binnen in my is baie sterker as die druk van die wereld. Nou, ek het al hierdie illustratie met jou gedeel. Jy sien baie in hierdie, op hierdie natuurprogramme, waar hulle hierdie klein visies onder in die diepste oceaan, is hulle bezig om een dokumentair van hulle te maak. En ek meen, die visie is so klein, jy sien sy geraamte, jy sien amper recht deur hom. Hy is net so klein, hy is partykeer mikroskopies. En dan vraag ek myself die vraag af, hoe kry dit recht om honderde meters diep in die see te swem? Hoe het hy, laat die druk om nie meer affecteer of beïnvloed nie? En dan kom ek tot hierdie conclusie, en hulle sê dit ook, die druk binnen in die visie is groter as die druk wat van buiten af kom. As jou God en die wete van jou God binnen in jou groter is as wat ook al so omstandighede van buiten af na jou toe kom, dan sê jy hierdie woorde van die een wat vir my is, is groter as die een in die wereld. En dis hoe dit behoort te wees. So, dit maak my geweldig enthousiasties. Nummer 6, Godse geest ondersteun my in my swakhede. Kom, ek lees vir jou, Romeine 8 vers 25 tot 26. Maar as ons hoop, wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. En net so kom ook die geest ons swakhede te hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die geest self tref ons in met onuitspreeklike sigtinge. Ek was al op plekke in my leven waar ek nie geweet het wat om te doen nie. Ek het nie eens geweet waarvoor om te bid nie, waarvoor om die Here te vertrou nie. Maar hier kom die Bybel en hy sê,
Die Heilige Gees is ons intercessor. Hij vertroos ons. Hij is ons beste vriend. Hij is ons raadgever. Hij sê, hij kom bij God die Vader en hij treef ons in met onuitsprekelijke zuchtingen. Dit wat nog niet bij jouw gedachten opgekomen het nie, dit wat jij nog niet kon uitdink nie, die woorden wat jij nog niet gebruik het nie, hy is bezig om die wil van die Here te laat geskied in jouw leven. Weet je wat maak my en jou baie keer pessimistisch? Die feit dat ons denk, ons een beheer is en ons die finale besluit moet nemen. Dat is een groot probleem. Dit is een complex waaraan jy lei. En die complex is veroorzaakt door iets wat vroeg in jouw leven met jou gebeur het. Dat jy denk, jy moet beheer neem. Relax, jy is nie in beheer nie. God is in beheer. Ek kan verstaan dat jy seer gekry het. Ek kan verstaan dat jy te na gekom is. Ek kan verstaan dat jy nooit weer die emosie van bitterheid of wat het ook al mag wees, of insecurity ooit weer wil herleef in jou leven nie. Maar nou laat jy God nie toe om te doen wat hy moet doen nie. Jy gee nie oor nie. En God wil juist vandag vir jou sê, gee oor. Laat toe dat my gees vir jou intree. Laat toe dat my gees jou kom help. Jy gaan een nieuwe wereld begin sien. Jy gaan begin positief raak. Jy gaan begin opgewonde raak. Die tweede laaste groot rede is, God laat alles in my leven ten goede meewerk. So wat ek gedoen het, ek het na die Griekse woordkie gaan kyk. Wat is die Griekse betekenis vir die woordkie alles? En raai, wat is het alles? Wat is het? Alles. Maar glo ek en jy dit regtig. Dink aan wat op die oomblik in jou leven aan die gang is. Dink aan die werksomstandighede. Dink aan jou huwelik. Dink aan jou ouerskap. Dink aan die onzekerheid waarmee jy sit. Kan die Here werkelijk waar jou as sy kind wat lief is vir hom en wat sy wil soek met alles binnen in jou? Dink jy regtig? Hy kan die situasie laat uitwerk. Dink jy regtig hy kan? Dis wat Paulus geglo het. Daarom as jy 5 keer geslaan word en 4 keer met dit en dan in die see en dan verdrink jy amper en dan word jy amper doodgestenig of wat ook al. As alle goed door jou leven kom en jy kan nog steeds die volgende sê, hoor wat sê hy, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Weet jy wanneer kom jy dit achter? Nie terwyl jy in die battle is nie. Jy kom het eers achter 4, 5, partykeer 10, 15 jaar later. Die Here het my daar beskerm. Ek is so dankbaar, ek het bly glo, ek het bly bid, ek het bly kerk toe gaan, bly bedien, bly na een selgroep, ek is so bly, ek het by die Here gebly, ek is bly, ek het my liefdestaal ontdek, wanneer het kom by hom, ek is so bly, ek het nie in die tyd oorgegee nie, en gesê, God bestaan nie. Weet jy wat gebeur baie, en daar's 'n, hierdie boek wat ek gelees het, Emotional Healthy Spirituality, praat hy van hoe ek en jy deur sekere fases gaan in ons Christenskap. Aanvankelijk is jy so opgewonde, jy het een liefde ontdek wat geen liefde oortref nie, jy aanvaar die Here se absolute liefde en aanvaarding in jou leven, dan begin jy sekere disciplines aan te leer, wat om te doen, wat om nie te doen, hoe om Bybel te lees, hoe om te bid, hoe om tiende te gee, hoe om in te skakel, en jy raak so opgewonde, en dan gebeur die volgende ding. Jy tref 'n muur. Weet jy wat doen meeste Christene as hulle die muur getref het? So wat gebeur as jy 'n muur tref? Jou vrou los jou, jou man los jou, jy verloor jou besigheid, jy het verlies aan inkomste, jy het verlies aan liggaamlike funksie, jy het pyn, jy het seer, daar's kanker, daar's iets, jy slaan 'n muur. As jy 'n muur slaan, weet jy wat doen meeste Christene? Hulle gaan terug na nommer 2 toe, en hulle gaan terug na nommer 1 toe, en wat meeste gelowiges doen is, hulle val heeltemal van die chart af. As ek en jy die vermoë ontdek, om deur die muur te gaan,
Weet je wat gebeurt met jou? Jij bouwt een diep innerlijke geloof en hoop in die Heere, wat niemand meer kan steel nie. Nie 39 houwe nie, nie stokke nie, nie klippe nie, nie mensense woorde nie, niks nie. Dan beweeg ik naar 4 toe, en ik beweeg naar 5 toe, en ik beweeg naar 6 toe. Dit is wanneer mensen vir jou begin sê, maar Jesus, hoe krijg je dit reg? Ek verstaan het nie. Mensen bij jou werk sê, luister, jy is funny. Wat gaan nou met jou? God laat alles ten goede meewerk. Dat is wat hy doen. Los vir God precies oor aan dit wat hy moet doen. Vergeet jy, moet nie jy Godse werk probeer doen nie. En dan die laaste punt. Hoekom kan ek en jy optimistisch wees? Niks kan my skei van die liefde van die Here nie. Weet jy wat jy nou? Nou is jy by 5 en 6 en 7. Nou speel jy daar rond waar baie min mense gaan deur die muur. Hierdie punt nummer 1 en punt nummer 2 van jou fases, dan denk jy, gaan die Here vir my deurkom? Is hy lief vir my? Gee hy om vir my? Gaan hy hierdie ding, o heerlikheid, ek hoop het alles werk uit, o ek maak maar net my oë toon. Jy gee net alles, hou duime vas julle asseblief, o Here, kom het vir ons deur asseblief. Hier, aan die andere kant van die muur, sê jy, ongeacht wat gebeur, niks kan my skei van die liefde van die Here nie. Niks nie. Nie benauwdheid, nie honger, nie engel, nie die dood. Niks kan my skei. Maar weet jy wat? Voordat jy daar kom, gaan jy pad moet stap. Jy gaan die pad moet stap. En niemand kan die pad vir jou stap nie. Net jy kan die pad stap. Jy kan kies om teen die muur te slat, en kyk die muur gaan jou slaan. En of ek spreek het nie oor jou uit nie, dis net hoe dit is. Al gaan een muur in jou leven wees, en die muur gaan jou of laat terugval naar die andere kant toe, of jy gaan recht deur die muur breek. Na hierdie kant toe, waar God is een groter realiteit als my vrou en my kinders. God is een groter realiteit als enige van jullie wat hier voor mij zit. God kan enige iets doen, wanneer hij dit wil doen, hoe hij dit wil doen. Maar dan moet ik door die muur gaan. Als die makkelijke wei nie, dis net hoe dit is. So optimisme weet ek, kom nie van nature nie. Optimisme is iets wat binnen in jou begin woel, binnen in jou begin werk. Kom, ek lees vir jou, nie meer sluit ek af. Jy kan so lang voor en toe kom, baie dankie, Liesel. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar in Christus Jesus, onze Here is nie. Niks kan jou skei van hy liefde nie. So, ons gaan vandaag die nagmaal gebruik vir die heel eerste keer in hierdie saal. En hierdie is een symboliek van herinnering. Dis meer as net een symboliek. Dis een gebeurtenis wat my leven dag na dag verander. Ek sal nooit weer diezelfde wees nie. Ek is nie diezelfde mens aan die voet van die kruis as wat ek nou is nie. Ek moes al my kruis optel. Ek moes al die Here begin volg het. Hier is iets wat jy sê. Here, hier is die begin. Hier is die confrontatie met die muur. Hier is my na-belevenis van die muur. Het is Christus aan die begin, en Christus in die middel, en Christus aan die einde. Hierdie is my optimisme. Christus en Christus alleen. Daar's niks wat my so opgewonde maak soos die naam van Jesus nie. Niks nie. Niks nie. Alles anders laat my honger, dit laat my dors, dit laat my begeer na nog, en het kan nie hierdie dors en hierdie honger versadig nie. Net Christus, net Jesus. So ons gaan vandag, gaan ons Jesus vier, en ons gaan om herdenk. En as jy die stukkie brood vat, weet wat was die opoffering,
weet wat was die prijs wat hij betaal het. En als jy die bloed drink, weet wat het om gekos om jou vry te koop van die dood en van oordeel. En ons doen dit tot nagedachtenis herinnering van Jesus. Here, U is merkwaardig. Daar is niemand soos U nie. Nie op aarde nie, nie in die heelal nie. As net een God. As net een God. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Here, dankie dat ons kan intap in U in. En as U die bron van ons leven word, word ons so, so opgewonde. Raak ons so positief, Here. Daar's iets wat U vir ons gaan gee. Daar's iets wat U vir mense kom gee vanoggend, wat hulle nie verwag het nie. Here, want U is wonderbaar. Here, ek dink aan, wie was het, Filippus, wat gedink het, Jesus is nie wie hy was nie, en toe hy ontdekking gehad het, maar met wie Jesus was, of Nathaniel, het hy net gesê, hy is wonderbaar, ek het nooit gedink, dis wie hy is nie, hy is merkwaardig. Here, dankie vir wie hy is, dankie vir wat hy gedoen het, seën ons nou in Jesus' naam, amen.